Vroegochtend op die tweede dag is ons by die hek uit en besluit om met die Mariese draai sirkelroute dig by Nossel te ry. By Mariese drinkgat is die springbokkies ook vroeg op en meneer Rooijakkels hou wag om sy beurt by die watergat te kry. Op hierdie stadium het daar nie veel meer by die drinkgat aangegaan nie en ons ry toe verder. By die aansluiting met die hoofpad sien ons toe hier die bakoorjakkels wat rustig goggas soek vir breakfast en is nogal 'n voorreg om hierdie meneertjie te sien en te kry, want hulle is maar baie skaam. Ons besluit toe om weer die Marie draai ding te doen en so waar, by die drinkgat, leeus, sommer hier teen die pad. Nie aldag wat 'n ou vervuilbaard en sy vrou van so naby af kan afneem nie. En dis toe al die tyd hulle witte brood. Ons was vir meer as 'n uur daar en hierdie gebrullery het goed elke 10 tot 15 minute gebeur. Praat van stamina. Hallo liefie. Ag nee skatie, nie nou alweer nie. Ek is nou eers moeg. OK, dan wag ek maar. Nosop is een van die ouer kampe, maar met al die nodige en met gerieflike bungalows en mooi kampplekke in koelte. Dis nou, as jy vroeg genoeg daar is om so 'n boom los te slaan. En dan kan jy ook lekker vermaak word deur die gesin grondeekorinkies. Hulle woon somme hier in die middel van die kamp. Nosop het 'n baie gerieflike kykskuiling. Die ingang daarvan is dig by die hoofhek. Hier kan jy vir ure sit en een word met wat die natuur vir jou opdis by die drinkplek. Dink jy ek moet dit waag? Hierdie water lyk en ruik nie vir my al te lekker reg nie. Liewers ander kant probeer. So ja, hier is dit baie beter. En dan moet die mens natuurlik self ook 'n bietjie kyk wat jy alles op die vuurtjie kan gaar kry vir die hongerte voor vroeë ligte uit. Vroeg op die derde dag is ons uit by die hek. Dis nou Mata Mata en Kalahari tentkamp toe. Maar eers weer Marie se draaiery. En so waar as wragtig, die twee is nog steeds aan die gang. Maar nou is daar duidelik nie meer soveel brul in hulle tenke oor nie. Ek het later gelees dat leeus vir 3 tot 4 dae so kan aangaan, om eens en vir altyd seker te maak
dat die kruis oor so 4 maanden of wat daar gaan wees. Die trippie met die duinepad langs het nie veel opgelever nie, en middagete by Kamkwa piknikplek het net op die rechte tyd gekom. Toe weer verder, in en langs die droe Aalprivier, met heel wat te sien. Van groot troppe springbokke tot kameelperde. By die tentkamp aangekom, ingeboek en uitgepak, kon ons met die getnetter en lekker ruik van het braaivleisvuur vir die bokkies wat rustig skrop en vir die son wat agter die droë Aalprivier se Westerduin sak, sê lekker slaapies. Môre sien ons weer.